Die Ek is Jagter klerereeks is beskikbaar op Wilton Jag se splinternuwe aanlyn winkel. Gaan na ekisjagter.co.za. Welkom by Wilton Wonderlik. Ons hoop jy is reg vir ons virtuele jagskou wat vandag afskop. Gaan na virtualhuntingshow.com om te registreer. Ons kyk waarmee die Help Jag ambassadeurs die afgelope naweek besig was en ons loer ook in by ons jagredakteur. Game & Hunt magazine, along with our sister magazine, African Sportsman's magazine, bring you the first virtual hunting show in South Africa from the 22nd of July until the 25th. Game & Hunt magazine, along with Africa Sportsman's magazine, is proud to bring you the virtual hunting show, a show for all hunting and outdoor enthusiasts. Go to virtualhuntingshow.com to register. The registration is so easy and completely free. Don't miss out on this first-time experience. Go and register at virtualhuntingshow.com. Die Help Jag ambassadeurs Bakkies Botha en Adam Tas was die afgelope naweek op 'n jagtog by Lig Henry Hunting Safaris in Mokopane en in Limpopo. Kyk uit vir die volle video en artikel wat later in Wilton Jag tydskrif sal verskyn. Man, ons het nou afgeklim, lekker vroeg môre. Dit is so 1 graad gewees op die thermostaat, soos lekker koud. En ek gaan nou 'n bietjie in 'n skuiling sit en kyk of ek 'n wildebees of 'n rooibok kan skiet met die boog. So 'n bietjie verandering van die gewere af. En ons doen dit vir Help Jag natuurlik, waar ons so 8000 kinders elke dag kos gee met die hulp van al die landsburgers wat hou van jag en vir ons vleis kyk. Ons is hier so by Lig Henry waar ons 'n lekker dag gaan spandeer. My bekwame man hier my regterkant, Richard, aan die dag saam met ons spandeer om lekker in die veld te kan spandeer. Ons is wel warm bietjie op vir oggend en dis deel van die projek Help Jag waar ons meer as 8000 kinders 'n dag voed. So laat ons gaan kyk wat in die veld is en dan bietjie opgewarm, die ervarings het deurgekom. Ons het vanoggend vroeg vir Adam afgaan laai toe dit bietjie koud was en ons allei bekwame ambassadeur Appel kon dit ongelukkig nie maak nie. Maar volgende keer sal hy verseker by wees. So kom ons gaan kyk wat in die veld is en dan vat ons hom vandaan. Ja, ons gaan by deze nectar area en ons gaan die kudu kyk en die blauwwillebees en die rooibok of vlakvark. Ja, miskien die enige ding wat ons gaan kry by die bos, miskien ons gaan dit skiet. Ja, ons gaan ook een stok maak. Dit is by die berge, dit gaan erger wees, maar ja. Ek lyk kom ook een stok te maak, so ja, dit gaan lekker wees vandag. Dan gaat hy nou voorbij. Ja. Bakkies het iets geskiet. Maar hoekom loop Adam Tas nou met 'n geweer? Wag om die artikel te lees en video te kyk in die September uitgawe van Wilton Jag. Ons jagredakteur Stefan Forsie is altyd bedrywig. As hy nie in die jagveld is nie, is hy besig met produktoetse. Ons loer gou by hom in om te sien waarmee hy hierdie week doenig is. Bruno, ons staan hier op Bloekam skietbaan net hier buite Pretoria. Jy het gevra ek moet jou 'n vinnige update gee. Ons kon weer nie in die studio wees vandag nie. Ons hardloop rond die laaste paar weke. Ons wat se maand is dit nou? Augustus uitgawe is van môre af op die rak. Ons is baie trots op hierdie boek. Dis 'n bittermooi voorblad. En dan natuurlik, soos wat julle laas maand met Retief hulle se Smith & Wesson pistool was die eerste trial run op die tactical gedeelte en ons gaan aan met hom hierdie keer. So Retief, dis hoe hy lyk. So Formelito kry hierdie keer voorkeur. Ja, die manne van Formelito is hierdie keer op die voorblad met hulle CZ Speed 10C, maar hoekom ons vandag hier op die skietbaan is, Retief, ons het van julle produkte en ja, die Sporting Supply se produkte. Vertel gou vir ons kykers, ons is besig met 'n lekker produktoets. Hulle gaan hom later in die tydskrif sien, maar gee net so voorsmaak. So, waar hierdie gaan is ons toets vandag die Venture Gear produkte, die Venture Gear Bluetooth earmuffs en dan ook die Venture Gear drop zone
skietbrille. Dis hierdie wat ons aan het nou, hierdie, nee? Precies, hierdie wat ons aan het jou. So wat ons gaan doen is, hulle sê... Ons gaan nie net kyk met hulle nie, ons gaan hulle bietjie deur hulle passie sit. Ja, ons gaan eindelijk skiet nou met hulle geweer, Stefan, ja. Ek kan nie wacht om te toets. Dit is veiligheidsbrille en die ouwens bemark het so en julle het besluit, kom ons vat hem naar die vlak en ons kyk rarig hoe goed werk. Precies dit. Alright, Verona, hier is jou inzetsel wat jy nodig het vir die week. Volgende week praat ek met jou daar in die Tabazimbi area uit, waar ons saam met George Potgieter van Skoon Gezicht gaan jag, so ons bly maar bezig. Dankie. Let's see what's waiting on the game and hunting industry's calendar. Remember, the virtual hunting show has started. Go and register online at virtualhuntingshow.com. Save the date for Benchmark Game Breeders 20th Year Platinum Celebration Auction on the 22nd of August. Remember the Summit Wildlife Auction 26 September in Graafreinet. Saamkuier, onthou om nou verder saam te kuier hierdie week op ons virtuele jagskou. Ga na virtualhuntingshow.com om te registreer. Bly veilig en bly gesond, tot volgende week, tot ziens. Die Ek is Jagter klerereeks is beskikbaar op Wilton Jag se splinternuwe aanlynwinkel. Ga na ekisjagter.co.za.